Dis nog steeds die eerste dag van die week, as ons hierdie verhaal lees. Die eerste dag van die week, die dag waarop hy opgestaan het, waar alles plaasgevind het, waar alles nuut geword het, is die eerste dag wanneer Jesus ook sy disippels gaan ontmoet. Johannes 20 van vers 19 af. En toe dit aand was, op daardie eerste dag van die week, en die deure waar die disippels vergader het uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesus gekom en in hulle midde gestaan en hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy, en die disippels was bly toe hulle die Here sien. Jesus het toe weer vir hulle, vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. As julle die mense hulle sondes vergewe, dan word dit hulle vergewe. As julle die mense hulle sondes hou, dan is dit gehou. Net tot so ver. Ek dink dis 'n gedeelte, as jy dit die eerste keer lees, dan vra jy vir jouself af, daar's 'n paar goedes wat hier genoem word, wat jy wonder oor, hoe pas dit by mekaar? Hoe pas hierdie goeders alles by mekaar? So kom ons begin van vers 19 af en ons gaan hier deur en ons sien hoe ongelooflik is dit wat God vir ons wil leer uit hierdie gedeelte uit. Die disippels is by mekaar en hulle is bang. Daar het al vroue gekom, Petrus, Johannes het al gekom van die graf af en gesê hy het opgestaan. Hy lewe. Maar die realiteit van hy lewe het nog geen impak in hulle lewens gehad. Hulle is nog steeds in vrees. Hulle is nog steeds bang. Hulle is nog steeds by mekaar vergader en daar is vrees in hulle harte. Die ongelooflike wat jy gaan sien is dat aan die einde, as Thomas ook weer die Here vir Thomas ontmoet, vind ons dieselfde. Hulle is ook in die kamer in en hulle is ook vreesbevange. Hulle het ook nog steeds angs. Een van die grootste probleme met baie van ons in die kerk van die Here Jesus, en ons het laas week daaroor gepraat met Maria, hoe Maria huil. En die oomblik as jy in 'n toestand is van droefheid en huil, wat gebeur? Jy kan nie sien nie. Jy kan nie sien nie. En die ongelooflike is, hierdie manne en vroue, wie ook al almal by mekaar was daardie aand, is in vrees. Hulle is in vrees. Menigte mense vandag wat Sondag na Sondag in die kerk is, lewe in vrees. Dis van een angstige oomblik na die volgende angstige oomblik. Dis een situasie na die volgende situasie. En elke keer is jy in angs. Jy's vreesbevange. En jy lewe van vrees tot die volgende vrees. En moenie 'n fout maak, jy is meer as genoeg geleenthede vir vrees, vir jou vrees in hierdie wêreld, is dit nie? Meer as genoeg geleenthede vir vrees. En dis hoekom baie van ons lewe in vrees, vrees vir die een ding. Dan is dit die vrees vir die verkiesing, en dan is dit die vrees vir die volgende werksaanbod, en dan is dit vrees, gaan ek my werk behou, en dan is dit vrees, my kind gaan skool toe, en dan is dit vrees, hy gaan uit skool uit, en dan is dit vrees, waar gaan hy werk kry? Jy weet nie waarvan ek praat. Ok, so dit is waar meeste van ons as kinders van die Here is. Ons lewe in vrees. En terwyl hulle hier in hierdie vrees is en hulle is weggesluit, toegesluit, staan Jesus in hulle midde en hy sê vir hulle, vrede vir julle, vrede vir julle. Dit is 'n ongelooflike gedeelte waar hy verkondig sy vrede. In Johannes 14, net so tyd voor dit, het Jesus gesê, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Die Heilige Gees gaan julle herinner aan alles wat ek gesê het. Luister dan na vers 27. Vrede laat ek vir julle na. Vrede laat ek vir julle na. God het 'n belofte gemaak, 'n kind van die Here behoort te kan lewe in vrede. Daarom toe Jesus hom ontmoet, wat sê hy vir hulle eerste? Vrede vir julle.
Is ongelooflik hoe die tema van vrede dwars in die Bybel gaan. Wat is Jerusalem? Die stad van vrede. Was daar ooit vrede in Jerusalem? Maar hy is die stad van vrede en hy wys vir ons aan die vrede van Jerusalem wat sou kom. Die een wat sou kom, die Jerusalem wat sal neerdal vanuit die hemel uit, die nuwe Jerusalem. Jode groet mekaar, Shalom, vrede. En dis die eerste ding wat die Here vir hulle sê, is hy sê vir hulle Shalom, hy sê vir hulle vrede. Nou is dit nie ironies nie, jy sit in 'n situasie waar jy doodgaan van die bangheid. Jy sit daar en jy bewe, jou broek bewe, en die volgende oomblik stap die Here in en hy sê vrede vir jou. En die hartseer van alles is dat baie mense hierdie vrede interpreteer van wat Christus kom bring het as 'n wêreldse vrede. Luister wat sê hy, ek wil aanlees by hoofstuk 14 vers 27. Hy sê vir hulle, die Heilige Gees gaan hulle alles herinner, dan sê hy, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee ek vir julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. My vrede gee ek vir julle, nie soos die wêreld vir julle gee nie. Die wêreldse vrede is 'n vrede wat omstandighede bepaal jou vrede. Jy lewe in 'n situasie en dit gaan goed met jou, en terwyl dit goed gaan met jou, het jy vrede. Die Bybel sê vir jou, ek gee vir jou vrede ten spyte van wat in die wêreld aan die gang is. Dis ware vrede. Dit beteken niemand kan daai vrede van jou af wegvat nie. Jy sien, die vrede wat die Here vir ons gaan bring, is 'n innerlike vrede. Maar die wêreld buitekant, as ons kinders van die Here is, wat gaan ons ervaar? Jesus sê vir hulle in Lukas 12 vers 49, hy sê vir hulle, ek het gekom om vuur op die aarde te werp. En hoe wens ek dat die tyd al aangesteek, dat dit al aangesteek was. Maar ek het 'n doop om mee gedoop te word, en hoe benoud word ek tot ek dit volbring het. Dink julle, vers 51, dink julle dat ek gekom het om vrede op aarde te gee? Nee, sê ek vir julle, maar eerder verdeeldheid. Is dit redelik duidelik? Het die Here gekom om 'n wêreldse vrede daar te stel? Nee, maar eerder wat? Verdeeldheid. Luister nou vers 52. Van nou af sal daar 5 wees in een huis verdeeld wees. 3 teen 2 en 3 en 2 teen 3. Die vader sal verdeeld wees in die seun en die seun teen die vader, die moeder teen die dogter en die dogter teen die moeder. Die skoonmoeder teen haar skoondogter en die skoondogter teen haar skoonmoeder. So eerstens, het Christus gekom om vrede vir ons te bring? Absoluut. Is dit 'n wêreldse vrede? Definitief nie. En dis altyd die gevaar as ons beginne by die punt kom waar ons beginne wil bid vir 'n wêreldse vrede. Die wêreld verlang 'n wêreldse vrede. Die kind van die Here verlang net een ding, en dis 'n vrede hier binne in my, wat God alleen vir my kan gee deur Jesus Christus. Dis die vrede wat die Here vir ons beloof. Maar die Here sê die oomblik as ek 'n kind van hom is, en ons gaan nou kyk oor wat die eienskappe is, as die Gees in jou sal wees. Maar wat ons moet onthou is, die oomblik as ek 'n kind van die Here is, wat sal saam met my gaan as ek 'n kind van die Here is? Mense sal my haat. Mense sal my haat. Luister nou nog 'n gedeelte, Matteus 10 vers 23. En wanneer hulle julle vervolg in die een stad, vlug na die ander toe. Want voorwaar ek sê vir julle, julle sal met die stede van Israel sekerlik nie klaar kry totdat die seun van die mens kom nie. So die Here sê baie duidelik, hy sê vir hulle, ek gee vir julle sendingtaak. Julle gaan uitgaan met julle sendingtaak en julle gaan dit doen. En daai plek waar julle gaan kom, in daai stad waar julle gaan kom op 'n stadium, gaan die mense julle so haat dat hulle julle uit die stad uit gaan jaag. Maar moenie worry nie. Julle vlug net na die volgende een toe. Hey, moenie worry nie. Die stede gaan nie ophou raak
voor die Here terugkom nie. Jy gaan maar kan vlug tot stad tot stad, tot die Here terugkom. Is dit nie 'n amazing boodskap nie? Ek meen, al die stede gaan nie opraak vir my om te vlug nie. Dis 'n wonderlike boodskap. So jy gaan vlug van die een stad na die volgende stad, na die volgende stad, na die volgende stad, en voor jy al die stede deur gaan het, gaan die Here terugkom. Dis nice. Kyk, wat 'n wonderlike boodskap, dink jy nie? Jesus gee dit vir sy volgelinge. Johannes 15. Blaai gou sit, Johannes 15 vers 18. Johannes 15 vers 18. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou die woord wat ek vir julle gesê het, 'n diensknegt is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woord bewaar, sal hulle jul woord ook bewaar. Maar al hierdie dinge sal hulle aan julle doen, ter wille van my naam. Omdat hulle hom nie ken wat my gestuur het nie. As ek nie gekom het en met hulle gespreek het nie, sou hulle geen sonde het nie. Maar nou het hulle geen verskoning vir hulle sonde nie. Wie my haat, haat ook my Vader. Het is redelik duidelik dat die Bybel vir ons sê, is dat ons in 'n wêreld gaan lewe waar die wêreld ons totaal gaan aanval. Die wêreld gaan nie van ons hou nie. Die oomblik as ons God se boodskap gaan verkondig, die evangelie gaan vertel, vir mense gaan sê om tot bekering te kom, los die sonde, dan op daai stadium gaan die mense my begin haat. En dis 'n realiteit. Enigiemand wat vir die Here lewe, weet dis 'n realiteit. Ewe skielik is jy nie meer so welkom by jou familie nie. Ewe skielik verlaat jou vriende jou. Hoekom? Van die realiteit van Christus wat in my lewe leef, kla ander mense aan. En mense hou nie daarvan. En daarom, wat vind jy in Handelinge? In Handelinge vind ons dat die disippels, die apostels, gaan uit en hulle verkondig die woord. Die mense vertel die evangelie. En wat vind plaas? Hulle word in gevangenis gegooi. En as jy dink, dis nie 'n tema van Handelinge nie, dan mis jy Handelinge. Luister wat gebeur in Handelinge. Hoofstuk 4, hoofstuk 5, hoofstuk 8, hoofstuk 12, hoofstuk 16 is gevangenisverhale. Imagine jy lees 'n boek. Jy besig om 'n boek te lees. In die hoofstuk 4 van die boek, hoofstuk 5 van die boek, hoofstuk 8 van die boek, hoofstuk 12 van die boek, hoofstuk 16 van die boek, gaan net oor gevangenis. Wat jy 'n redelike idee waaroor die boek gaan. Okay, maar dis nie al nie. En dan word hulle geslaan. Die apostels, die ouens wat die volgelinge van die Here is, die absolute toegewyde manne van God. Hulle word geslaan. Gereeld. Hulle slaan, want mense wat hulle slaan, word vertel vir ons in hoofstuk 4, hoofstuk 5, hoofstuk 12, hoofstuk 16, hoofstuk 18. As dit nie alles nie, van hoofstuk 21 tot hoofstuk 28 word van wie vertel? Paulus in die tronk. Nou kan jy gaan uitwerk hoeveel hoofstukke bly oor. Dit gaan met julle swaar gaan in hierdie wêreld, my geliefdes. Die wêreld sal julle haat. Jesus stap in met 'n klomp disippels wat in vrees lewe. Hulle lewe in 'n vrees, hoekom? Jesus is nou net gekruisig. Die een wat hulle gevolg het is gekruisig. Hulle is volgende. En Jesus stap in en die eerste ding wat hy vir hulle sê is wat? Vrede vir julle. Verstaan jy nou hoe ongelooflike skokkende boodskap moet dit wees? Vrede vir jou. Imagine, jy het 'n krisis in jou lewe. Alles val uit mekaar uit. En die predikant kom besoek jou en hy sê vir jou, vrede vir jou. Jy sê, ou, jy mis dit. Het jy enige idee waardeur ek gaan? Vrede vir jou, want die vrede
hang af van dit wat ek alreeds vir jou gegee het. Dit gaan oor my werking in jou lewe. En dan wys hy vers 20 van Johannes 20. En nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy, en die disippels was bly toe hulle die Here sien. Hulle was bly gewees. Vreugde. Daar sal vreugde wees. Die oomblik as hulle hom sien, is daar onmiddellike vreugde. Hy het dit vir hulle beloof. Hy beloof in Johannes 16, sê hy vir hulle in vers 20, voorwaar ek sê vir julle, julle sal ween en rou bedryf, maar die wêreld sal bly wees, en julle sal bedroef wees, maar die julle droefheid sal in blydskap verander word. Hy sou sterf aan die kruis, hulle sou bedroef wees, hulle sou hartseer wees, maar Jesus sê, julle droefheid sal in blydskap verander. Vers 21, 'n vrou het droefheid wanneer sy baar, omdat haar uur gekom het, maar wanneer die kindjie gebore is, dink sy nie meer aan haar benoudheid nie, omdat die blydskap dat 'n mens in die wêreld gebore is. Julle het dan ook nou droefheid, maar ek sal julle weer sien, en julle hart sal bly word, en niemand neem julle blydskap van julle weg nie. Niemand neem jou blydskap van jou weg nie. Dis awesome. So jy kry vrede, en die oomblik as jy vrede kry, want God se teenwoordigheid is daar, wat sal daarmee saamgaan? Vreugde. Nou, dis my een van hierdie ongelooflike paradokse, of teenstellings in die Bybel. En ek wonder baie keer by myself, 'n paar Christene het dit nog nooit gelees nie, dat die vrede wat hy jou gee, veroorsaak dat jy blydskap het. Dis asof party mense net nie kan smile nie. Hulle is kinders van die Here, maar hulle lyk so moeilik. Wat is dit in jou lewe? Wat is dit wat jou vreugde steel? Want die Bybel sê vir ons wat? Julle het dan nou 'n droefheid, maar ek sien julle weer sien en julle hart sal bly wees en niemand neem julle blydskap van julle weg nie. Hoekom sal niemand die blydskap dan van hulle wegneem nie? Want Christus sal nooit weer van hulle af. En as dit alles is in jou lewe, waaroor jou lewe draai, is dat Christus se teenwoordigheid hier by my is, dat hy hier binne in my woon. As dit is al waaroor jou lewe gaan jy nooit jou vreugde verloor nie. Maar as ander dinge belangrik raak in jou lewe, wat gaan met jou vreugde gebeur? By die agterdeur uit. Smile a while and give your face the rest. Okay. God is in beheer. Mense, God is in beheer. Hy verskyn aan hulle. Hy sê vir hulle vrede vir julle. En wat ervaar hulle? Blydskap. God is teenwoordig. Hy is teenwoordig in jou lewe. As jy kind van die Here is, hy teenwoordig in jou lewe. En dit bring die verandering. Dit bring 'n realiteit van vreugde. Die merke van sy hande was die realiteit van hulle verlosser, is lewendig, die dood is oorwin. En dan vir die volgende plaas. Vers 21, Jesus sê toe weer vir hulle, vrede, vrede, weer sê hy dit vir hulle, vrede, vrede. Is ongelooflik nie, dat vrede een van die temas is van die kerk se groetwyse. As die persoon wat voor staan die kerk gegroet het, het hy wat vir hulle gesê? Genade en vrede vir julle. Hoekom is daar genade? Genade is omdat alles wat hy gedoen het is genade. Alles wat ek het is genade. En wat sê hy dan verder vir julle? Vrede vir julle. Vrede vir julle. Vrede vir jou in jou lewe. Vrede. Maak nie saak van die wêreld aan jou doen nie, jy gaan vrede hê. As jy onthou dat Jesus Christus die oorwinnaar is oor die dood en dat hy heers oor alles in die skepping, gaan jy vrede hê. Die oomblik as jy dit vergeet, gaan jy nie vrede hê nie. Die oomblik as jy dink 'n persoon in jou lewe, hy het eintlik die beheer, hy is eintlik die ou wat die invloed het. Hierdie situasie is eintlik in beheer van my lewe. Wat gebeur? Vrees. Geen persoon, geen situasie is in beheer van Johan Lou se lewe nie. Geen. Ek het 'n almagtige, soewereine God wat in beheer is van alles. Wie wat? Hy het dit bepaal voor die grondlegging van die aarde. Dis my ongelooflik hierdie week wat ek aan gedink het. Weer. Ons glo dat die Here jou uitverkies het voor die grondlegging van die aarde. Nou wie hoeveel vrye keuses
het mense deur die geskiedenis gemaak, voordat ek gebore is. Jy het nie daaroor gedink. Hoeveel besluit het my oumas en oupas gemaak deur die geskiedenis, van waar God vir Adam en Eva geskep het? Hoeveel besluit het hulle gemaak? Dink 'n bietjie daaroor. Hoeveel besluite is daar gemaak, voordat ek gebore is? Hoeveel mense het keuses gemaak om met mekaar te trou, voordat ek gebore is? En die Here het gesê, Johan Lou gaan gebore word, voor die grondlegging van die aarde. En nie enige persoon in die geskiedenis van daai tyd af tot nou toe kon keer dat Johan Lou gebore is. Dis awesome, mense. Dis daai tipe goeders wat jou mond moet laat oopval en sê, Here Jesus, U is absoluut in beheer. Want as mense deur die geskiedenis nie 'n invloed kan hê oor die presiese dag wanneer ek gebore is en gemaak is in my moeder se skoot nie, niemand kon dit gekeer het nie, want my pa, my Vader in die hemel het dit besluit. Waarom is ek in vrees vandag? Hy is in beheer van my hele lewe, hy is in beheer van alles wat op hierdie wêreld in gebeur en plaasvind. Hy is in beheer en hy roel, hy regeer oor alles. Daarom kan hy sê vir hulle vrede, vrede. En hy gaan nog iets sê. Hy gaan verder gaan. Luister wat doen hy. En as Jesus praat, is dit ongelooflik hoe hy praat. Dit is my so mooi. Luister hoe hy praat. Kyk na vers 22. En dan gaan jy sien hoe Jesus praat. Johannes 20 vers 22. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. OK. Baie mense kyk na hierdie gedeelte en sê, OK, so die Heilige Gees is 2 keer uitgestort. Jy mis dit. Want wat gebeur na die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag? Wat gebeur met die apostels? Vreesloos. Is dit nie? Hulle stap daar uit en hulle staan voor 'n skare en hulle preek en 3000 mense kom tot bekering. Wat het gebeur? Die Heilige Gees het hulle gevul. Net 'n rukkie hierna gaan Jesus verskyn aan Thomas en waar sit die klomp disippels? Nog steeds in dieselfde kamer. Bang, vreesbevang. Die Heilige Gees is nie op daai dag uitgestort nie. Jesus het baie so gepraat. Ons praat in Afrikaans van die dreigende onweer wat aan die kom is. Imminent. Mooie Engelse woord is imminent. Okay? Die dreigende. Beteken dit die reën het al geval? Nee, is dreigend. Okay? Jesus praat, as hy praat hy absoluut al klaar asof dit al reeds plaasgevind het. Luister na 'n paar voorbeelde hiervan. En hy kan dit alleenlik doen omdat hy God is en beheer is van alles wat gaan plaasvind. Daarom kan hy praat asof dit al reeds plaasgevind het. Niemand van ons kan so praat nie. Niemand van ons kan sê wat môre gebeur nie. Niemand van ons kan sê wat in die volgende uur gaan gebeur. Maar as Jesus praat, kan hy vir ons vertel wat gaan plaasvind. En dis wat hy doen. Luister na 'n paar voorbeelde. Ek wil hê jy moet vir my, kom ons blaai na 1 toe en dan gaan ek een uit Johannes uitlees. Matteus 26. Matteus 26 vers 64. Luister na hierdie gedeelte, Jesus aan die woord. Jesus antwoord hom. U het dit gesê, maar ek sê vir u, almal, van nou af sal u die Seun van die mens sien sit aan die regterhand van die krag van God. Het hulle op daai stadium dit gesien? Nou huis. Maar Jesus praat asof dit is 'n realiteit wat hulle al klaar sou sien. En dan gaan hy verder en hy sê, van God en kom op die wolke van die hemel. Dis 'n realiteit wat nou plaasvind en julle gaan sien wat?
Julle sien sit aan die regterhand van die krag van God en kom op die wolke van die hemel. Julle gaan dit sien. Julle gaan dit ervaar. Dit is asof dit hier is. Van nou af sal julle dit ervaar. Wanneer sou julle dit ervaar? Later. Maar Jesus praat, as hy praat hy of dit al reeds plaasvind. Kyk nog 'n gedeelte, Johannes 12. Kom ons kyk gou na Johannes 12. Vers 23, Johannes 12 vers 23. Maar Jesus antwoord hulle en sê, die uur het gekom, dat die Seun van die mens verheerlik moet word. Dit het hy gesê wanneer? Het hulle al reeds die donderdag nagmaal gehad? Nog nie. Hy sou sterwe eers op die Vrydag, maar Jesus kan nou al reeds vir hulle sê, wat? Die uur het gekom dat die Seun van die mens verheerlik word. Hoekom? Hy het geweet dit gaan plaasvind. Daarom, ons het al daarna gekyk, daarom kan Handelinge 4, as hy praat oor die hele ding wat Pilatus en Herodes gedoen het, dan sê hy, Herodes en Pilatus het alles gedoen wat God vooraf bepaal het om plaas te vind. Pilatus het dit gedoen, hoekom? Hy was bang vir die mense. Herodes het dit gedoen, hoekom? Want hy was die magtige. Hy wou doen net wat hy wil. Die mense wat die Fariseërs en die skrifgeleerdes, hoekom het hulle dit gedoen? Hulle was jaloers geweest. Elkeen van hulle het hulle eie besluite geneem in hulle harte, hoekom hulle dit gaan doen. Die wrok van die sonde was in hulle lewens, wat veroorsaak het dat hulle hom gekruisig het. Maar God sê, dit gaan plaasvind, hoekom? Want ek het dit so bepaal dat dit sou plaasvind. En die regverdige sterwe aan die kruis van Golgotha, hoekom? Omdat God die Vader dit so besluit het. En Jesus kan oor daai gebeurtenis praat, asof dit al reeds plaasgevind het, hoekom? Want hy is in beheer daarvan. Kyk nou vers 31 van Johannes 12. Vers 31. Nou is die oordeel van hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld buitentoe gedryf word. Wanneer sou dit plaasgevind het? Sou daai oomblik plaasgevind het? Sou dit weke daarna plaasgevind het? Nee! Die Here sê die owerste van hierdie wêreld heers nog steeds totdat ek sy owerskap kom beëindig as hy weer terugkom. Maar Jesus praat asof dit al reeds plaasgevind het. Want dit gaan gebeur. Die duiwel is al reeds oorwin. Is dit nie? Daarom kan Jesus praat, elke keer as hy praat hy daarvan of dit al reeds plaasgevind het. En daarom as hy praat oor die Heilige Gees en hy blaas oor hulle, praat hy met hulle oor dit wat sal plaasvind binnekort. Maar hy praat daaroor asof dit al reeds plaasgevind het. Nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Nou is dit wonderlik, wat veroorsaak die Heilige Gees? Wat veroorsaak die Heilige Gees in ons lewens? Want dis wat Jesus vir hulle wil vertel. Jesus wil vir hulle vertel, ek blaas die Heilige Gees oor julle, want ek wil vir julle vertel wat gebeur as julle die krag van die Heilige Gees in julle lewens ervaar. Wat vind plaas? Heel eerstens het hy al reeds vir hulle begin. Wat is die eerste eienskap van die Heilige Gees wat in jou lewe plaasvind? Vrede. Vrede. Die Heilige Gees het gekom om vir ons vrede te gee. Vrede, blydskap te gee. En hy sê verder vir hulle, nadat hy vir hulle gesê het in vers 21, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. So dieselfde taak wat op die Vader op die Seun gelê het om uit te gaan, dieselfde taak lê Jesus op ons en sê, gaan uit, vertel die evangelie. En daarna, nadat hy dit gesê het, vertel hy vir ons hoe ons dit sal plaasvind. En hy blaas op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Die kerk
kan alleenlik die evangelie van Jesus Christus verkondig as die Heilige Gees teenwoordig is in jou en my lewe. Dan alleen kan ons die wêreld ingaan en die evangelie verkondig. As jy nie die evangelie verkondig nie, wat weet jy van jou lewe? Nie die Heilige Gees nie. Of ek sal jou Heilige Gees, dat jy die Heilige Gees in jou lewe het, sal ek betwyfel. Want een van die tekens van die Heilige Gees wat in jou lewe is dat hy jou dryf om die evangelie in die wêreld te gaan verkondig. Ek stuur julle ook. Hy blaas die Gees oor hulle. Die Belgiese belydenis het gesê dat daar eienskappe van die kerk is, 3 eienskappe. Ek wil oor 2 vanmôre wat in hierdie gedeelte vir ons aangehaal word. 2 eienskappe van die kerk. Die eerste het te maak met die evangelie verkondig, die tweede het te maak met die tug. As in die kerk van die Here Jesus Christus die evangelie nie vertel word deur sy lidmate nie, en as die kerk van die Here Jesus Christus die tug nie toegeplaas word nie, dan is die kerk van die Here Jesus Christus nie meer die kerk van die Here Jesus Christus nie. Dan is die Heilige Gees nie meer teenwoordig in daardie plek. Dis die eienskappe. Die eienskappe is, gaan en verkondig die evangelie in die wêreld. Een van die tragiese dinge vir my is so baie keer is dat mense gaan nie uit en verkondig die evangelie. Mense gaan nie uit en vertel vir mense van Jesus Christus. Daar's geen ding wat op my hart is om te sê, oor die Here, ek wil vir die wêreld gaan vertel van U. Daar's geen opgewondenheid. Dis een van die vreemdste dinge vir my. Dis een van die vreemdste dinge dat ons sê ons is kinders van die Here, dat ons die bruid is, hy die bruidegom is. En ek het dit al 'n voorbeeld daaroor genoem, maar dit is my ongelooflik. Die oomblik toe ek gaan trou met my skattebol daarvoor, nê? Wat was in my hart gewees? Ek dink nie gaan vir iemand vertel. Ek gaan hierdie gebeurtenis net vir myself. Hierdie is tawwe tye wat voor lê vir my. Wat het ek gedoen? Ek het gegaan en ek het vir haar 'n ring gekoop. En ek het in haar vinger gesit. En ek het vir haar gesê, liefie, moet net laat niemand dit sien. Hou dit undercover. Ek en jou geheim. Ons gaan trou waar niemand dit weet. Nee, jy gee dit vir haar. En sonder dat jy vir haar vertel, dat sy moet dit asseblief vir almal wys gaan sy. Ja. En sy wys vir die wêreld en sy sê, hoorie, ek is bly oor dit wat plaasgevind het. Kinders van die Here is my vreemde verskynsels. Is dit nie? Want ons sê ons het 'n opgewondenheid in ons hart, want Christus Jesus woon binne ons. Dan gaan ons al buite kan in die wêreld. Niemand moet weet ek is 'n kind van die Here. Dis een van die tekens van die krag van die Heilige Gees wat in ons lewens werk. Los al die ander goeders. Daar's so baie fake goeders in hierdie wêreld wat gaan oor die Heilige Gees se werk. Die Bybel sê vir ons, as jy kind van die Here is en die Heilige Gees woon in jou lewe, dis een van die eienskappe, jy gaan uit en jy gaan verkondig die evangelie van Jesus Christus. Want hoekom? Jy's opgewonde oor wat Christus in jou lewe kom doen het. Ek kan nie verstaan hoekom dit hierdie verskriklike plig is nie. OK jong, ek verstaan wat jy vir my sê. Ek gaan regtig probeer. Nie los probeer. As dit nie iets is wat uit jou hart uitkom nie, vergeet dit. Want jy gaan die hele tyd daaraan moet werk. Jy gaan die hele tyd sê, OK, gee my geleentheid, ek gaan nou ergens vir die Here kom. Terwyl as die Here in jou lewe is, dan wil jy oor hom praat. Ek wil oor hom praat. Ek wil vir ander vertel oor die verhouding wat ek met hom het. Ek wil dit doen. Hoekom? Want dit is awesome. Dit is my 'n vreugde om saam met die Here te wandel. En die volgende gedeelte is, die oomblik as ek 'n kind van die Here is, die Gees woon in my, is die verdere taak van die Here op ons as kinders van die Here lê, is die te gaan.
En dit natuurlik is 'n vreemde verskynsel vandag in enige kerk. En is gewoonlik dat jy hoop dat iemand anders dit doen. En die beste ou om te kontak is Johannes in sulke omstandighede. Terwyl die Bybel sê is, jy gaan eers en jy gaan praat met die persoon. En as jy nie tevrede is dat die persoon geluister het nie, dan vat jy 'n ander persoon saam met jou. Luister wat sê Jesus vir Petrus. Jy sal sien dat dieselfde ding wat Jesus hier sê, vers 23. As julle die mense hulle sondes vergewe, dan word dit hulle vergewe. As julle die mense hulle sondes hou, dan is dit gehou. Luister wat sê hy vir Petrus en vir die disippels. Matteus 16 vers 16. En Simon Petrus antwoord en sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Toe antwoord Jesus en sê vir hom, salig is jy, Simon Bar-Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. En ek sê vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Wat is 'n rots? Ons het daaroor gepraat, die rots is wat? U is Christus, die Seun van die lewende God. Op hierdie rots, op wat is 'n rots? Die rots van jou belydenis. Sal ek my gemeente bou. En die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Dis amazing. Poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Niemand gaan dit oorweldig nie. Niemand gaan die kerk kan stop tot die dag wanneer Jesus Christus gaan terugkom nie. Hulle kan probeer, hulle gaan dit nie stop nie. En ons sien dit hierdie geskiedenis, is dit nie? Hoe meer mense probeer om die Christene dood te maak, wat gebeur? Die bloed van die Christene raak die saad van die evangelie. Hoe meer Christene vervolg word, hoe meer raak hulle opgewonde om die evangelie te vertel. Dus ek kom my baie keer wonder of ons nie eerder moet bid vir vervolging in ons land. Vers 19, en ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee. En wat jy ook op aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees. En hy wat jy ook op die aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Jesus gee dieselfde opdrag gee alreeds vir Petrus hulle, alreeds vir die res van die apostels. Hulle sou die kerk van die Here Jesus Christus wees. Hulle sou uitgaan en die evangelie verkondig. En Jesus sê vir hulle, ek gee vir julle die sleutels. Wie julle ook al op die aarde bind, sal in die hemel gebind wees. Die oomblik as ek met iemand praat, en hy of sy wil nie luister nie, en ek vat hulle voor saam met iemand anders, en ons is twee getuies, en ons praat met die persoon, en die persoon luister dan nog nie. En ons bring die persoon voor die gemeente, en ons sê, gemeente, hier is 'n man of vrou wat volhard in sonde. Hulle wil nie ophou met die sonde waarin hulle lewe nie, en ons as kerk is hartseer oor die toestand waarin die persone is. En nie net is hulle besig om hulle self te vernietig nie, hulle is besig om die kerk van die Here Jesus Christus te vernietig, deur die manier wat hulle lewe. Dat is 'n aanklag. En die kerk van die Here Jesus vra die persoon, asseblief, hou op, bely jou sonde, laat staan. En die persoon hou aan om die sonde te doen, dan wat doen die kerk van die Here Jesus Christus? Hy sê, jy is nie meer deel van hierdie kerk nie. Maar dis nie net 'n deel van hierdie kerk. Jy is nie meer deel van die watter kerk. Kerk van al die gelowiges. Die oomblik as jy nie deel is van die kerk van gelowiges, wat gebeur? Jy sal eendag in die koninkryk van God ook nie deel wees van. Jy sien, dis hoekom dit so gevaarlik is vir baie mense wat buitekant die kerk sit. Hulle sê, ek gaan nie kerk toe nie, want in die kerk is 'n klomp skynheiliges. Ja, daar is 'n klomp. Maar jy is die grootste een. Dis hoekom jy nie daar is nie. Want jy gee voor wat jy is, wat jy nie eintlik is nie. En daarom wil jy nie in die kerk van die Here Jesus Christus kom. Maar jy het 'n probleem. Jy het 'n probleem as jy buitekant sit en jy is nie deel van 'n kerk van die Here Jesus nie. Hoekom? Jy is nie deel van die kerk. Die bruidegom wil 'n bruid hê. En die bruid is die kerk van die Here Jesus Christus. Die bruid kom by mekaar. En alles wat die bruid besluit, en is net die ware kerk.
Dis die ware kerk wat bestaan deur die geskiedenis. Wat baie weier is net een kerk. Maar mense wat werklik waar vashou aan die woord van God en dit leer, dis die kerk van die Here Jesus Christus. En as daai kerk bind, dan is dit gebonde. Luister na Matteus 18 van vers 15 uit, waar die tighandeling vir ons beskryf word. En as jou broer teen jou sondig, gaan bestraf hom tussen jou en hom alleen. Tussen jou en hom alleen. Dis die eerste. As jy gaan na jou broer toe, jy of jou suster toe, jy alleen. Jy gaan vertel nie eers vir Susie en vir Marie en vir Annetjie nie. Of vir Pietie en Koos. Jy gaan na daai persoon toe in gebed. Want jy is lief vir hierdie persoon. En jy gaan alleen na daai persoon toe. As hy na jou luister, dan het jy jou broeder gewin. Maar as hy nie luister nie, neem nog 1 of 2 met jou saam, sodat die woord van 2 of 3 getuies elke woord kan vasstaan. Dan eers roep jy nog een en nog een saam. En as hy na julle luister, nie, sê hy na die gemeente. En as hy nie na die gemeente luister nie, laat hom vir julle wees soos 'n heiden en 'n tollenaar. Voorwaar, ek sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind sal in die hemel gebonde wees, en alles wat julle op die aarde ontbind sal in die hemel ontbonde wees. Weer sê ek vir julle, as 2 van julle saamstem op die aarde oor enige saak wat julle mag vra, dit sal hulle ten deel val van my Vader wat in die hemel is. Hierdie teksvers word natuurlik totaal misbruik. Het het niks te maak met, as ek regtig wil hê, ek kan die Here se arm draai, dan vra ek nog iemand om saam met my te kom bid vandag en hy luister. Dis waaroor dit gaan. En anyway, gebed is wat? Die verandering van God se wil of die verandering van my wil? Ja, die verandering van my wil. Ek sê, Here, hier is my begeerte, maar asseblief verander my, sodat U wil sal geskied. En nie myne nie. Dis gebed. Baie mense dink gebed is om God se arm te draai om asseblief te doen wat jy wil. Dis wat die afgode gedoen het. Hierdie afgode is so gesmeek om te doen wat jy wil. Maar die lewende God weet ek dat sy wil is vir my die beste. En daarom as ek na hom toe gaan in gebed, dan smeek ek om, Here, asseblief verander my wil, dat dit gelyk is met U wil. En daarom waaroor gaan hierdie gedeelte 2 mense saamstem op aarde, dit beteken nie tighandeling. Dit beteken 2 mense kom saam voor die Here en praat met 'n derde persoon. En die Here sê, ek is in julle midde. Maar daar sal iets plaasvind in die oomblik, as die persoon nie luister nie, sal die persoon afgesny word. Dis 2 eienskappe van die kerk van die Here Jesus Christus. 2 eienskappe. Is jy deel van die kerk van die Here Jesus Christus, moet jy jouself afvra, die Gees kom woon in my, en waarin stel hy my in staat? 2 dinge. Die Gees stel my in staat 2 dinge. Hy stel my in staat om die evangelie te verkondig, en hy stel my in staat om mense te vermaan. En nou moet jy jouself afvra, is ek besig om te lewe onder die bestuur van die Heilige Gees? Is daar eienskappe in my lewe wat wys dat die Heilige Gees in my lewe is? Verkondig ek sy woord? Is die skaam daaroor nie? Vermaan ek mense wat in die kerk van die Here Jesus is, wat besig is met sonde? Jy sien, jy kan Sondag na Sondag hier sit, wanneer jy kans kry om te kom. Want baie van ons kom kerk toe wanneer ons kans kry om te kom. Vandag is my geleer. Kom ons gaan. Ek wil sê vanmôre, as dit die manier is vir jou lewe, het jy nie 'n benul van wat 'n verhouding met die lewende God is. Ek staan nie in die oggend op en ek sê, joe, ek wonder daarom of ek vanmôre vir Ellen lief het.
Ek staan op in die oggende en ek praat met die Here en ek sê vir hom, Here, ek het U enorm baie lief. En ek wil hê in hierdie dag moet mense in my lewe vir U raak sien. Ek wil mense praat oor U. Ek wil mense wys dat U lief is. Here, en die ergste ding wat ooit kan voor 'n kind van die Here geplaas word, is wanneer ek met een van my broers en susters in die Here gaan vermaan. Maar Here, ek het U meer lief as enigiemand in hierdie wêreld. Dis die getuienis van my lewe. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Ja, Here, soos op daardie dag, waar 'n angstige klomp disippels bymekaar is. Het U ingekom, omdat die liggaam nie meer gebonde was deur enige beheer of enigiets fisies. Het U neer die muur gekom en in hulle midde gestaan. Vrede vir julle. O Here, die wêreld steel ons vrede elke keer. En ons is jammer dat ons so angstig raak. Ons Here, ons weet U is in beheer van alles. En niemand in hierdie skepping kan enigiets verander wat U daar gestel het. Here, is my so ongelooflik om te dink. Dat U my lewe kon beplan. Van begin tot einde. Voor die grondlegging van die aarde. En elke dag ry ek in die verkeer, of ek tussen mense. In enige oomblik kan enigiemand in my kar vasry. Maar voor die grondlegging van die aarde, het U bepaal die dag wanneer ek sal sterf. Here, waaroor het ons vrees? Waaroor is ons angstig? U heers. En meer as dit, Here, U het die Gees vir ons gegee. Wat ons hartseer en blydskap verander. Wat ons vreesloos maak in die verkondiging van die evangelie. En wat ons ook bystaan in die moeilikste tye wanneer ons ander moet vermaan. Ander moet regwys. Maar vanmôre, Here, begin by my. Deur die woord. Ek my eie lewe in oënskou sal neem en sal sê, Here, hoe lyk my lewe vanmôre? Is ek besig om toegewyd aan U te leef? Is dit die belangrikste in my lewe? Ons raak net vir 'n oomblik rustig. Ek wil hê in hierdie oomblikke dat jy met die Here sal praat, doodse stilte asseblief. Ek wil nie enigiemand met enigiets praat of sê, doodse stilte. Jy praat met die Here vanmôre. Jy sien, jy kan so maklik voorgee vir my wat jy voorstaan en vir ander. Jy kan nie vir die Here voorgee nie. Hy weet wat in jou lewe aangaan. Hy weet wat jy doen. Hy weet wat jy sê.
die in hierdie oomblik jou toevlug na hom toe sal neem en sal sê, Here Jesus, vergewe my. Maak my vry. Kom ons raak rustig.